Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. So daar was goed tussen munisipaliteite in die hele van. Daar was goed tussen in Johannesburg en Gauteng en 700 mense dood en 7 beseer en 600 mense. Die hele tyd van 600 mense in die hele alles geëis. Diezelfde gebied aanhouers in de seizoen van het document leader wat is so gelijk in januari. De aangedocumenteerde leader in hetzelfde gebied aanhouers. De volks die altijd van 600 mensen dood in Gauteng en West in Gauteng en Soweto. Die altijd van jouw tijd van daar was goed is in 600 en 800 mensen dood in ongeluk gekry in die jouw tijd van dit 6 en 800 en 900 beseer en 600 en 1000 mensen in die jouw tijd van alles geëis. Dit is van die nuus in Afrikaans. Goeienaand, rustige verder. Tot ziens.